Ik heb een droom voor die leerders van ons streek in Namakwa. En die droom is dat hulle volwaardige Zuid-Afrikaanse burgers onder die Zuid-Afrikaanse son moet wees. Hierdie kinders moet die behoeftes van die land in termen van wetenskaplikes en wiskundiges aan kan voldoen. En daarom is hierdie program van die Noordwes Universiteit een wonderlijke geleentheid om hierdie droom te realiseren. Ek is baie opgewonde oor die kursus, want dit gaan oor inheemse kennis waarvan ek nie veel weet nie. My idee van inheemse kennis is dalk bietjie soos Sangoma, rige tipe goed. My verwagting van die kursus is om dit wat ek hier leer, terug te vat klaskamer toe. So maandag moet ek vir die kinders kan iets terugvat om te sê, kyk, ek het dan dit geleer by die kursus. Ek het hier naartoe gekom met die verwagting dat hulle vir my tegnieke gaan gee, hoe ek die kinders, die leerders kan positief beïnvloed en ook laat hulle dieselfde enthousiasme deel wat ek het rondom wiskunde. Met ons aankomst hier by Calvinia Hoërskool waar die sessie aangebied word, was ons ontvang deur die personeel van Noordwes Universiteit. Ons het hier aangekom, ons het geregistreer, vorms ingevul, ons het een name tag gekry en ons het gaan sit in die saal. Na registratie is ons welkom in die salen. Allemaal is om op hulle gemak gemaakt, dier professor De Beer. En hy het die faciliteerders aan ons voor gestel. Na een kort introduction dierom waar oor die kursus gaan en so. Dit was my baie lekker om in die saal die inligting sessie te kry, sodat jy jouself kan voorberei en kan weet wat wag vir jou die volgende twee dae. Ons wil vir u as opvoeders 'n beter idee gee, hoe kan ek dit wat in die CAPS curriculum is, so relevant vir my kinders in my klaskamer maak, dat hulle meer gaan hou van wetenskap en meer gaan hou van wiskunde. En toe het hy vir ons gesê, ons gaan in verskillende groepe ingedeel word, fisiese wetenskappe, natuurwetenskappe en lewenswetenskappe, wiskunde en tegnologie. Ek gee sowel lewenswetenskap as natuurwetenskap en uit die aard van my vak het ek daardie groep toe nou by aangesluit. Daar was verskillende maniere hoe hulle ons vertel het van hierdie plante wat die mense destyds ontdek het, hoe die plante hierdie mense se lewens verander het. Een van die aktiwiteite wat ons gedoen het was die Kirby Bauer tegniek. Die interessante van die hele praktiese ondervinding was dat ons toe nou kon gebruik maak van die plante in die omgeving, sekere plante. Ons het onder andere die kankerbossie gevat en dit fijn gemaal en in 'n petri bakkie gesit waarop ek geblaas het, want ek wou sien watter effek dit het op die kieme. Sommige mense het hare gevat en in die bakkie gesit. Ander het 'n bietjie van die vullis onder hulle naels gevat. Mense het redelik kreatief begin raak oor hoe om bakterieë in daai bakkie te kry. En na tyd het jy nou gaan kyk om te sien dat in die areas rondom die filtreerpapier waar die plante ingesit is, was daar geen groei van die mikroorganismes nie. Wat dan nou vir jou wys dat hierdie plante definitief medisinale waarde het en hierdie mikroorganismes dan nou kan vernietig. Ons lewenswetenskappe het 'n kykie gekry in 'n valskoop. Dit is letterlik 'n mikroskoop wat jy van papier aan mekaar sit, wat tot 2000 maal kan vergroot. Hierdie mikroskoop is maklik om te gebruik. Dit is baie klein, baie lig, so jy kan letterlik vir elke kind een gee, of dan nou twee kan in 'n groep saamwerk. So hierdie sal 'n geweldige groot aanwins kan wees vir ons skole, as ons kan borge kry wat vir ons hierdie mikroskope kan beskikbaar stel. Ons het geleentheid gekry om met klein eksperimentstelletjies te kon werk en ons kan selfs iets toets soos HIV, deurdat ons glad nie van bloed gebruik maak nie. So dit is absoluut net chemikalie wat ons gebruik en die kinders hou daarvan, want daar word druppeltjies gegooi en daar's kleurverandering en reaksies, chemiese reaksies wat plaasvind. Die wiskunde klas was ook baie interessant geweest. Die speletjies wat ons geleer het was baie goed geweest. Ntshuba is 'n game wat 'n mens kan gebruik om breuke beter aan die leerders te verduidelik. Dit word gespeel deur minimum 2 spelers en dis 'n board game. Daar's beeste, 'n rivier en geitjies wat 'n mens kan gebruik met die verduideliking van breuke. Dit is 'n Afrika geïnspireerde speletjie en dit is ongelooflik om te sien dat ons iets eie aan ons land kan gebruik om vir die kinders wiskunde konsepte aan te leer. 'n
concept of ethnomathematics is so brilliant in the sense that it brings the mathematics back to the basic foundation where learners learn that you can use mathematics in your own environment. You can use mathematics by just playing around, just fooling around, and you see mathematics right around you. And that brings the fun back into mathematics. Today for me also was a tremendous day. I've learned that, for example, the traditional way of teaching doesn't always work appropriately. I discovered a new way of teaching products, whereas in the past we used a method that learners became confused with, and we use a block method now that they taught us now, and that block method actually gave a more brighter insight into how learners can actually understand mathematics. Ik het ingeschakeld bij die technologiegroep en ons is daar de heer Benjamin voor welkom. Hij heeft ons ook zomaar lekker thuis laat voelen en op ons gemak laat voelen. Wat belangrijk is wat daar uitgekomen is, is een groot klomp van die mannen niet opleiding in technologie heeft nie. Maar het is zo belangrijk dat hulle die kennis krijgen hoe om die vak te benaderen. Altijd is het geweest, daar wordt gefocust op die theorie en die praktisch het ons één kant geskyf, terwijl die elke twee componenten eindelijk moet in één samen aangebied worden. En dit denk ik was baie goed oorgedraaid door Benjamin en jy kan net verbeteren daarop. Ik denk, als die mannen nou terug gaan naar de school toe, zal die mannen zelf met diezelfde houding en attitude proberen om eindelijk die praktisch zo interessant als mogelijk te maken voor die kinders, dat hulle dit ook geniet aan die einde van die dag. Dit was voor mij een geweldige groot voorrecht om hier die kursus te kon bijwoon. Hier is mense wat absoluut experts is op die vakgebied. Die twee dae was eintlik te kort. Liewe kollegas, ons sal hier julle vandag. Dankie dat julle hier sit. Want julle is die bouwers van ons nasie. En ek dink julle kry te min erkenning. Toe ek nou hier gekom het en sien hoe hulle dit inpas, besef ek nie, dit is 'n legio kennis wat iewers versteek lê wat jy ook kan inbring in jou hedendaagse onderwysstelsel om dit baie interessant te maak vir kinders. Ek het gedink aan sangomas en allerlei toordokters en dinge en ek het besef dit is glad nie dit nie. Daar is eintlik 'n wetenskaplike basis vir alles wat ons geleer het wat baie interessant was. En hierdie het vir my 'n ander perspektief gegee om dalk meer kinders in die klas te bereik. Hulle het my sommer my energie opgecharge en ek kan nie wag om in die klas in te kom nie en ek gaan buitemuurs met hierdie projekte aangaan. Dit is vir my 'n groot voorreg gewees om nou hier te wees want ek weet ek stap weg met 'n geweldige klomp inligting en ek glo my kinders sal baat vind daarbij want ek het self geïnteresseerd gewees in hierdie al hierdie aktiwiteite wat ons gedoen het. Dit is 'n verskriklike belangrike ding dat daar meer blootstelling moet wees aan hierdie inheemse kennis. Dit wat eie is aan ons, wat ons kan gebruik. Dit is voor ons, maar ons weet nie hoe om dit te gebruik nie. Dat ons dinge kan interessant maak, dat ons omgewing al hier kan verneem. Ons omgewing meer klas toe bring en dit gebruik aan om die kinders besig te hou of hulle op te voed. Ek het die kursus verskriklik baie geniet. Ek dink nie kan iemand wees wat vandag hier weggestap het en nie iets kon saamvat huis toe. Aan die einde van die kursus kan een mens sê dit was 'n belewenis. Ek is bly en dankbaar vir die initiatief van Noordwes Universiteit om platteland toe te kom en vir ons hier die platteland ook te kom hulp aan te bied, guidance te gee rondom die verskillende vakke wat aangebied word. Na hierdie twee dae het my perspektief heeltemal verander, want ek sien duidelik hoe inheemse kennis via by hierdie vakke geïnkorporeer kan word. Dis 'n fantastiese program wat julle hier vir ons gebring het en ek stap vandag weg met meer kennis en meer inligting en 'n splinternuwe denkwyse wat gepaard gaan met inheemse kennis.